weer eens Tygerberg Gesinskerk en al die vriende wat weer ingeskakel het. Dankie dat julle so hierdie reeks saam met ons volg rondom die uitdagings wat hy sê het as ellende ons tref, hoe die Here vir ons help om weer op te staan. En julle sal onthou hierdie is nou deel 4 van 5. Ons gepraat vandag toe Naomi uiteindelik 'n besluit geneem het, sy het die ellende gehad wat 'n werklikheid is, haar man het doodgaan en haar seuns ook. Sy het 'n besluit geneem. Verlede week het ons 'n bietjie gekyk na die wenke wat sy moes volg om uit te kyk hoe die Here vir haar lei. Die volgende twee wil ek graag hê dat julle moet sien in die genade wat Rut ervaar. Natuurlik Naomi ook self later self ook. Maar dit wat met Rut gebeur in die geleentheid wat aangegryp is, daar waar Boas natuurlik nou aan haar verskyn. Nou kyk 'n bietjie hoe die Here vir haar voorsien in Boas. Dis nou die losser of kom ons sê die familielid waarna Naomi verwys het wat vir hulle oplossing kan gee. En Boas het iewers vir Rut gesien, want sien Rut moet op sy land kom. Dis deel van die beplanning en dan gaan die laaste een gaan hulle vertel hoe kosbaar dit is. Daar antwoord ons al hierdie vrae nou vir julle hoe die dinge gebeur. Maar Boas sien vir haar daar raak pragtige verhaal in Rut 2 vanaf vers 8 en jy kan gerus vir Rut bietjie opstudeer. Dis 4 pragtige hoofstukke van 'n mooi liefdesverhaal. In vers 8 lees ons van hoofstuk 2 die volgende: Boas sê toe vir Rut: "Luister my dogter, moenie op 'n ander land aarde gaan optel nie. Moet ek nie hier weggaan nie. Bly by die meisies. Bly op die land waar hulle oes en volg hulle. Ek het vir die mans aangesê om jou nie lastig te val nie. En wanneer jy dors is, gaan na die waterkruike toe en drink van die water wat die werksmense vir hulle geskep het." So sy het eintlik geen reg om hy water te gaan haal nie. Die arme mense kon net die aarde optel, maar Boas kon voorsien so 'n bietjie vir haar. So iets is besig om te gebeur in Boas se hart. Dit is belangrik dat dit moes gebeur in sy hart, so ek sê volgende week gaan ek vir julle 'n mooi verklaring gee oor al hierdie goed. En dan natuurlik die mooi gedagte waar sy van baie dankie sê. En nou sê die voorreg om daar, hy gee selfs van sy eie brood en hy gee vir haar die voorreg om haar tussen die werksmense te kan ontspan. Die Here het mooi vir haar voorsien. Jy sien in die ellende dat sy haar man verloor het en ook haar skoonpa na geen hoop vir haar was, skielik is daar vir haar so 'n flikkering van 'n hoop van die pad wat God vir haar aangedui het. Is deel van die legkaart van God. En volgende week gaan ek vir julle mooi vertel hoe hierdie goed in mekaar pas. Wonderlik hoe die Here vir voorsien deur Boas. Natuurlik van Naomi ook. Julle sal sien later in die gedeelte wat kom. Rit daar met 'n klomp, dit sit 'n klomp kos daar. En Naomi sien hier kom 'n ding. En sy gee vir haar 'n slim plan hoe om dan nader aan Boas te beweeg. Toe sy sien dat haar dogter wat meer bedryf in voorgetrek bo die ander. En sy sien die plan van God. Hulle het die wenke gevolg. Geluister wat die Here vir hulle gee, geleenthede aangegryp. En dan kom God deur vir hierdie twee vroue wat op 'n stadium geen hoop gehad het nie. Skielik is daar hoop en daar's 'n plan en daar's 'n rigting uit die ellende uit. So ek gesê het, ek weet nie wat die ellende jy is nie. Maar hierdie mooi verhaal en baie ander verhale in die skrif ook, as jy dink aan Josef ook, soos wat hy maar swaar gekry het nadat sy broers hom verkoop het, is deel van die plan. Einde daarvan is 'n wonderlike verlossing en 'n oplossing. En as 'n mens sê dat dit moes gebeur in die ellende, dan is dit baie swaar om dit te sê. Maar dit is wonderlik om te sien hoe die Here verlossing gee, ook in hierdie grootste ellende wat daar is. Weet nie waardeur jy gaan nie. Die Here is ons hoop. As ek gesê het, hy is ons lig en ons redder, hy is ons herder. Ons moet net let op die wenke. Ons moet iets doen omtrent die situasie. En ons moet die geleenthede aangryp wat die Here vir ons gee. Kom ons bid net saam. Here, wat 'n pragtige verhaal kom skets U vir ons in die woord en die geskiedenis soos dit plaasgevind het in die lewe van Naomi en Rut. Dankie vir die pragtige verhaal van 'n verhouding wat besig is om te ontwikkel tussen Boas en Rut. Mooi verhaal. En dit is die voorreg om dit te volg waar ons ook hoop kan kry hoe dit U vir ons geleenthede gee en wenke gee en vir ons die veerkragtigheid gee en die energie om dikwels iets te doen oor ons ellendige situasie. Is vir ons goed. Seën my vriende, Here. En hierdie aand terwyl ek nie vir hulle raad het nie, het U die raad. Wys vir hulle mooi, Here, die dingetjies wat hulle moet doen. Dat ons kan opstaan, nie toelaat hulle ellende ons vashou nie, maar dat ons wandel in die lig en die vreugde van die roeping ook in ons lewens. Amen. Soos julle kan sien, hierdie bome staan in 'n ideale situasie hier in die woud. En tog, sonder dat enige mens iets te doen het daarmee,
gaan hulle ook dood. Hulle breek ook en ek gaan gou vir julle foto wys ek van 'n stam wat gebreek het. Kyk 'n bietjie mooi daar daai groen grasie wat daar uitgroei. Te midde van die ellende is daar altyd hoop. So terwyl die natuur vir ons ook wys alles is gebroken en gestikkend, sien ons nog steeds groen blare hier. As 'n vars lig en ons hoor die voëls wat hulle neste maak hier in die woud en ander diere ook. Die ellende hou hulle nie vas nie. Maar hierdie ellende sê daar's hoop, daar's weer nuwe lewe soos wat die Here vir ons die hoop gee. Mag die Here vir jou onderneem tot ons volgende keer weer mekaar sien. Dan gaan ons die 5de van 5 doen. En wees veilig. Wees lief vir die Here want hy is lief vir jou. Tot ziens.